Dit het my eigenlijk meer met Touch of Class begin, waar ons destijds met die treffer ek en my meisie gaan rond rondsoek het vir 'n plate contract en ons kon het nie recht kry nie. Hulle het vir ons gesê, ach, hulle weet nie, die liedjie gaan nie werk nie, en ons die na toe en daarna toe. En op die ou end het ons recht gekom by Select Muziek, maar het gesê, hulle is nog steeds nie seker het gaan werk nie. Wat ons moet doen is, ons moet ons eie maatskapiekie begin en dit dan self financier, en dan sal hulle dit vir ons versprei en kyk hoe werk dit. Nou ja, toe word dit een van die grootste Afrikaanse treffers in daai tyd, en hierna ons platinum status al bereik het met die liedjie, toe begin ons achterkom, maar daar is een mark vir die sekere type muziek, en toe het ek begin gitaarmuziek uitsit, en Ronel het begin geestelike muziek sing, en ons het achtergekom dat tussen die twee van ons het ons een redelike aanvoeling vir wat mense graag wil hoor, en van daar af het ons besluit, ons gaan ons eie platemaatskapie begin, en toe het Fantasia Muziek sy geboorte gekry, en toe was Bosveldklong ons heel eerste kunstenaar, en hy het toe nou vir ons een groot platinum verkoper gewees. Vandaar het ons in die country muziek begin ingaan met Jeffrey de Bruin, en na Jeffrey het mense soos Alan Ladd aan boord gekom, en toe raak dit nou Manuel Escorcio, en ons begin toe nou vir allerhande ander kunstenaars ook met Fantasia geassocieer kry, en het raak toe nou een verspreidingsmaatskapie wat toe vir Jonita du Plessis begin bybring, en vir Gerry Pretorius, en nou ja, toe dan nou weer later een scheiding gekom. Ons is nou nie meer betrokke by ons eie verspreiding nie, ons doen dit nou deur Universal Muziek, maar Fantasia producties, wat die productiemaatskapie is, het nog steeds mense soos Rina Yehu en Alan Ladd en Sonja Harold en natuurlijk al ons eie kunstenaars, en nou die CD wat vir ons nou vir die stadium die beste doen is die Alan Garrity, wat ook hier in die 70er jare nou weer een groot naam geword het. Ons het ongeveer 30 kunstenaars. Ek sou sê 15 van hulle is nog redelijk nuut. Dit is nog mense wat aan die begin van hulle loopbane staan, waarin ons nog op 'n baie lae inset vlak begin om hulle bekend te maak. Dit is nie mense wat oornag sukses sal hê nie, maar dit sal gebeur. Die gevestigde kunstenaars hier, dink ek ons allemaal kry bietjie swaar met die resessie. Ek dink nie die verkope is waar dit altyd was nie, maar dit is stadig aan besig om te vorder. Dit is stadig aan besig om beter te raak daarby te weer. En ek dink ons sal met die tyd sal ons maar net eenvoudig ook moet agterkom dat ons nog steeds op die regte pad is met hierdie kunstenaars. Want ek dink wat baie keer gebeur is, die Alan Ladd country werk, maar ek dink die mark begin ook verwag dat hy bietjie meer Afrikaans moet begin sing, kom ons agter. So ons sal byvoorbeeld dit in ag neem. Jy weet, hier is, ons het nou een gospel sanger Ronaldo Tate hier wat meer klassieke klank het. En ons kom agter dat die mense hou van hierdie klassieke, lichte klassieke stem saam met die geestelike muziek. En dan is dit iets wat die mens definitief moet opvolg. Jy moet nie jouself blind hou vir soeke ding nie. So die uitdagings in die toekoms is om te kyk waar jy verander mense se muziek smaak, om nog steeds in jou kunstenaarse beeld so bykie aanpassings hierdie kant toe of daai kant toe te maak. Ons doen dit baie keer met die klank. Ons probeer die klank baie hedendaags hou, maar die verwerkings nog steeds dat het pas by die kunstenaar. En ons probeer in ag neem dat mense se ore raak meer en meer gewoond aan 'n goeie klank en 'n goeie beeld. En daarom probeer hy die kwaliteit die heeltyd verbeter. Ek dink die belangrikste is dat ons is besig om te kyk wat wil die mense hoor. En die mense raak gewoond aan die idols, en vir al die Amerikaanse idols, sekere type klank begin hulle oorvang. Ons kom achter dat ek wat 'n gitaarspeler is, gitaarspelers en enige muzikant wil altyd soveel afshow as wat jy kan, en dan voel jy lekker dat jy soveel vinnige note kan speel en jy wil kan wys, maar ek kan daarom hierdie ding speel. En dis asof mense die is dan sê, maar weet jy, ons hou van mooier melodieë. Ons wil muziek hoor waar ons die woorde mooier kan hoor. So dis as 'n geneigtheid deur selfs internasionaal om die sangers se stem te begin harder sit in die produksies. Mense begin van 'n skoner en 'n skoner klank hou. Hulle hou van visueel goed gemaakte en 'n goed waar daar sterk regisseurs input is in 'n video. Where it's well produced, begin vir mense se oog vang. Mense het baie meer visueel ingestel geraak as gevolg van al die blootstelling op TV wat nie daar was
klompie jare gelede nie. En die hele digitale formaat wat deur middel van HD al helderder en helderder beeld en digitale klank wat al suiwerder klanke op mense se instrumente en stemme begin sit, is dinge wat jy nie kan ignoreer nie. En jy moet dit by jou type muziek begin incorporeer. Selfs die geestelike muziek, daar is een baie sterk behoefte vir mense om te sê, maar kan ons bietjie lewendiger geestelike muziek hoor? Hoekom ons altyd na stadige, halfhartseer boodskappe luister? En daarom het ons bijvoorbeeld met Ronel Erasmus in die serie Hemelwoorde, het ons daarop uitgegaan om mense te troos op 'n ander manier. Om te sê, luister, maar die lewe is lekker, die lewe is vrolik, de dinge kan ook goed gaan met jou. En al is dit moeilike tye, denk ek, deur middel van muziek is daar 'n ander boodskap wat oor kan kom. Of het nou in geestelike muziek is, en of het in sekulêre muziek is, daar moet 'n vreugde wees. Dit kom ons al meer agter. En dan is dit, as dit die tendens is, wat mense graag wil hê, en dit is, ons kyk maar na die publiek, en daarom wil ons baie graag hulle soveel plesier as moontlik gee. Ons probeer 'n baie lang pad met ons mense loop. Ek dink nie, Fantasia, ons wil graag van ons kunstenaars nommers maak nie. Ons is nie soos iemand wat daar in een kantoor hoog onbereikbaar sit, wat nou maar net mee gepraat kan word as jy deur twee sekretarisses moet beklei om daar uit te kom. En hulle sê vir jou wel, jy weet, ons kan nou hierdie ding, jy kan my maar in my kantoor kom sien en ek gaan oor my lesenaar vir jou loer en vir jou vertel wat's wat nie. Ons probeer meer van 'n familie opset skep in Fantasia. Dis ook nie altyd so makkelijk nie, want jy weet, mense se programme is druk deesdae. En allemaal het is besig, en ek raak baie besig, mense klaar van my kunstenaars, maar ons kom nie meer by jou uit nie, so ek probeer mense in plek stel, om sekere goed te hanteer, maar ons probeer nog steeds, oop deur meer informele familie opset, vir ons kunstenaars daar stel. Dit denk ek maak ons heel wat anders, as baie van die ander maatskappye.